want dis ons land, dis ons taal, en sonder soek kan ons gaan stories waar we lewe in die duine hooggebouw uit sand, die helder see en die goue straat, die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val, ons land ontstaan. Gelukkige Afrikadag. Het was 60 jaar gelede vandag op 25 Mei 1963 toe die Organisasie vir Afrika Eenheid gestig is. Is natuurlik vandag bekend as die Afrika Unie. So kom ons vertel nie net ons eie land nie, maar ook Afrika se talle mooi stories. Ons het 2 Reuters insetsels vir jou vandag. Die een gaan oor die heel eerste film uit Suedan wat gekeur is vir die Cannes-filmfees en aan die einde van die program 'n storie uit Kameroen oor 'n tennisakademie vir minderbevoorregte kinders. Nou in die onderhoud gaan Irene Marie van der Walt ook gesels met Pierre Greeff. Hy is van die Heuwels Fantasties wat jy ook Saterdag natuurlik hier in Windhoek kan sien by Rock and Roll in Namibië. Maar hy gaan meer vertel oor die eerste Liefde by die Dam konsert wat in September in Windhoek gaan plaasvind. Ek is nou terug met vandag se rugbyjol. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears, all your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends. 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick, being kicked when you're down. It takes fighting for hours for inches of ground. It takes every last line out, every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. Dis tyd om op te skud as jy nog nie ingeskryf het vir Namibia Media Holdings Windhoek draft en DStv se kompetisie vir die Wêreldbeker rugby toernooi in Frankryk nie. Een gelukkige wenner wat 'n reis vir 2 kan wen om Namibia se eerste wedstryd teen Italië in lewende lywe in Frankryk te gaan aanskou. Onthou ook om hierdie Saterdag die Windhoek draft Welwitschas te ondersteun in hulle tuiswedstryd teen die Boland Cavaliers, die voorlaaste wedstryd van die Mzansi uitdagreeks waarin die Welwitschas gaan speel. Nou volgende gaan ons bietjie kyk na 'n paar eerstes uit die 1995 toernooi in Suid-Afrika en 'n paar rekords wat nog steeds tot vandag staan. Saturday, June 25th, 1995. More than 1.5 billion people worldwide sit glued to their television screens to watch the 4th largest sporting event in the world. The final of the Rugby World Cup between the All Blacks of New Zealand and the Springboks, the Bokke of South Africa.
One advertising agency has an idea for their client and co-sponsor of the World Cup, South African Airways. Paint a simple message, good luck Bokker, on the underwings and belly of a South African Airways jumbo. Arrange for the plane to fly over the stadium and see what happens. The plane made two roaring passes that electrified 1.5 billion viewers. The cost, $40,000 US. And the agency, Sonnenberg, Murphy, Leo Burnett. Can his Southland teammate make it 20 conversions and set a new World Cup record of 45 points? There's a little bit hanging on this kick from Simon Culhane. No problems. 20 conversions, a try, 45 points to Culhane, a world record for player on debut, a world record at a World Cup match. And there is the score, 145 to 70. May, choose brand new. Choose drama and deceit. I'm very attracted to you. Oh. Would you be interested in having an affair? Choose fights and fallouts. I won, and that was right. I brought the heat. I mean, I'm gonna destroy you. Choose truth and discovery. I miss her every day. I see her every day. Choose fresh shows, series, and original entertainment. This May, choose brand new. Choose DStv. For director Mohamed Kordofani, walking the red carpet at the Cannes Film Festival is a strange experience. It's a confusing feeling. It's a bittersweet. His film, Goodbye Julia, is the first from Sudan to be included in the festival's official selection. He is, he says, immensely honoured and very happy. But at the same time, I feel really bad. I walk the red carpet while people are running away from bullets and bombing. Weeks of fighting between two military factions in Sudan has driven nearly 1.1 million people from their homes and killed hundreds. It is the latest chapter in a history that has too often been written in blood. Goodbye Julia, which premiered at Cannes, focuses on another period of instability. It explores the effect of South Sudan's split from Sudan in 2011, which Kordofani describes as rooted in social reasons. And I found myself guilty of this myself because I didn't know any Southern Sudanese, although there were millions of them in Khartoum. It seems like we have managed to create some sort of an apartheid, even if it's not like formal or announced, but these communities are completely segregated, and this really fuels the problem. Goodbye Julia stars theatre actor and singer Iman Yusuf and model Siran Riak. Yusuf plays Mona, a retired singer from northern Sudan who tries to erase her guilt after covering up a murder by taking the victim's South Sudanese widow, Julia, into her home. It's shot in 4:3, which Kordofani says emphasises the claustrophobic feeling inside Mona's home. Relations between Sudan and South Sudan remain tense to this day. In Sudan's latest crisis, Kordofani is wishing for reconciliation.
I hope we can build a new national identity, he says, built around values like freedom, justice, and coexistence. Sy weet sy is een van my. Sy's belangrik soos die reën vir my. My dorre grond word geseën vir my. En daar raak sy 'n blom, met die eerste aanraking van die son, by die horison uitkom. Ek voel leeg sonder jou. Saam met ons is een van die gesigte wat jy hierdie naweek by Rock and Roll kan sien, maar dit is nie die laaste wat jy van hom gaan sien nie. Jy kan ook in September maand vir hom sien by Liefde vir die Dam. Vir die eerste keer ooit kom hierdie enorme Afrikaanse musiekfees na Namibië. Saam met ons is natuurlik niemand anders as Pierre Greeff nie. Pierre, hoe gaan dit? Lekker nou! Dit gaan fantasties. So Pierre, julle bring vir Liefde by die Dam Namibië toe. Ek is so opgewonde, ek kan my lag nie hou nie, wil ek amper sê. Waar kom daai besluit vandaan? Yes man, ons travel Namibië toe, jy weet vanuit ons band begin het, die Heuwels, back in 2009, en soos elke keer as ons daar is amazing, en die mense is incredible. Jy weet, ons het daai tyd bygewoon, jy weet, maak in die land, en al 'n paar keer gekom, net as reisigers en toeriste. En ek weet nie, ek en Gert, wat die show begin het net eendag gechat, en ons was soos, wat van ons vat dit met toe? En hy was soos, oh, dit kan amazing wees. En dit is met 'n paar mense wat bly en praat van ons, en hulle almal was kies. So het is ek so obvious hier 'n ding, en toe Kennedy verby, en hy sê, maar hoekom noem julle dit nie Liefde by die Nam nie? So, julle het nou jou naam ook, en ek baie uit na die eerste ons het kan doen vir julle, en ek dink ons het 'n venue gekry weg by DStv. So ja, die 9de September is dit so. Okay, fantasties. So, vertel my 'n bietjie van Liefde van die Dam. Liefde by die Dam, ekskuus. Liefde by die Dam het oor die jare hierdie ikoniese musiekfees geraak. Wat dink jy maak Liefde by die Dam so ikonies? Ek dink ons van die fees so een ding kind of interested, en dit is om die fees bywoon, iets te gee aan ons anders nie, en ons alles waarom op die grond, natuurlik wat op die verhoog, en hoe dit op die verhoog gesit word. Jy weet, daar is baie kind of baie van hulle like kind of cookie cutter, so jy weet, ons doen baie moeite in dekor, en wat in die fees gaan. Ons het elke jaar 'n klomp surprise acts, jy weet, soms nie almal wat optree nie, produksie is vir ons kind of, en ja, ek dink so, of ons het organies gegroei, klein fees jaar 1, en ons het laas jaar 4 gedoen, so, ons is baie dankbaar dat ons audience saam met ons kom. Ek dink dit is almal 'n goeie tyd by. Fantasties. En julle het 'n klomp name wat die verhoog gaan betree, onder meer die Namibiërs gereis. Sam gaan ook daar wees. Vertel ons bietjie meer van die Suid-Afrikaanse kunstenaars wat gaan kom kuier. Ons het vir Fransje van Kout, die Heuwels Fantasties, Bobby van Jaarsveld, Rihanna Nel wat daar groot geword het. Ons gaan hooplik vir Jan Smit ook dan en nog 'n paar Namibiese kunstenaars. Dit beloof om die hele dag se entertainment gaan ek nou nie alles in die mou uitlaat nie. Julle kan verwag om daar te sien. Okay, en julle maak ook binnekort julle kaartjie-reëlings bekend. Stel dit bekend. Ja, wel, donderdag die 25ste is ons op seil. Ek dink hierdie gaan uit donderdag, so ek dink ons is nou op seil. Dis by Liefde by die Dam.co.za. Klik net op die Namibiese weergawe en actually vergeet om vir julle te sê Appelrobbie Wessels Billy B is ook daar en Bartu en Tashay. Yes, sir, is 'n mond vol. Okay, so ons het ons eie naam, ons het ons eie venue. Is daar nog iets wat spesifiek vir Namibië se Liefde by die Dam gaan gebeur?
Het jy my nou gehoor? Het julle my antwoord gehoor? Nee, glad nie. O, julle sal met wag en sien, ons is vol verrassings. Okay, fantasties. So, vertel my 'n bietjie van as jy nou moet terugkyk na Liefde by die Dam, wat dit nou is. Dis in Namibië, dis in die Kaap, dis in Pretoria, Johannesburg. Dis in Suid-Afrika, die hele Suid-Afrika vol. Johannesburg. As jy moet terugkyk na die eerste Liefde by die Dam, wat dink jy het verander aan Liefde by die Dam? Yes, ek dink nie ons het actually probeer ons resep at all verander nie. Ons het net probeer om organies die ervaring te groei. So ons probeer altyd 'n eklektiese, musiek line-up opsit, soos nie net pop nie, nie net rock nie, nie net alternatief nie, iets regtig vir elke liewe tipe genre en musiekliefhebber daar buite en ook verrassings en goeders wat mense nie noodwendig sou gedink het hulle kan sien op dieselfde verhoog nie, soos ons het al die Soweto Gospel Choir gehad, ons het al vir Tresor gehad, ons het al vir Bonkeziwe Mabandla gehad en goed wat jy nie noodwendig verwag om te sien by 'n Afrikaanse musiekfees, for lack of a better word nie. Ons probeer net die beste in wat ook al nou aangaan in musiek op die verhoog sit en dit op die mooiste manier tentoonstel. So ek dink die resep het dieselfde gebly. Ek dink net ons gehoor het saam met ons gegroei en groter en groter is maar die plan. Dit gaan beslis groter en groter na die afgelope paar jaar. So, Liefde by die Dam is 'n heeldag affære. As jy daar is, gaan jy seker vasplak en bly. So, vir diegene wat nou heeldag gaan bywoon, jy het nou al feeste gesien, jy het nou al gesien mense doen dit reg en jy het nou al gesien mense doen dit verkeerd. Wat is jou raad aan feesgangers om hulle fees te geniet? Ja, verseker. Ek dink onthou jou sunblock, onthou 'n ordentlike hoed. Ek dink dis belangrik as jy vir die hele dag kom, bring dalk 'n stoeltjie of 'n kussentjie as jy dalk op die paviljoene gaan sit at some point, maar stay hydrated en geniet dit net saam met jou mense. Okay, fantasties. Baie dankie dat jy bes aangesluit het, Pierre. Dit was fantasties om jou hier te hê. Wel, tegnies hier te hê, deur die internet hier te hê. Deur die wave. Ja, deur die wave. So laastens is daar iets van jou wat jy graag met Namibiërs wil deel? Jy's ook hierdie naweek by Rock and Roll. Wil jy iets sê oor Rock and Roll dalk? Ja, ek is baie opgewonde. Ons was actually voor COVID laas in die land om 'n show te doen. So ons is daar saam met Joe Black by die Doc Jabbervelde, daar by die hart van Windhoek altyd was. It's an amazing venue. My pal Michael van Michael Jess is besig om die stage te bou. Hy het vir my foto's gestuur. Like nou 'n amazing production wat hulle gaan opsit. Ons goeie chommy Pierre wat ook in Namibië is, wat ons al 'n collab saam mee gedoen het, gaan ook daar wees. Baie opgewonde. Sien julle daar. Ons is net so opgewonde. So sien jou hierdie naweek by die Doc Jabbervelde. Ons sien jou in September by Vegkopstadion by Windhoek Hoërskool. So daar is beslis nie 'n tekort aan kuiergeleenthede en musiekgeleenthede in Namibië nie. So sien jou hierdie naweek, bespreek jou kaartjies by eticket.my.na vir Rock and Roll Namibië en jy kan bietjie gaan loer by liefdebydidam.co.za vir kaartjies vir September. Baie dankie dat jy ons aangesluit het, Pierre. Thanks a lot. Bye. Ons is nou weer. As mens praat van die uitvoerende kunste in Namibië, vertel vir ons van jou kinderdae en jou skooljare. Hoe het jy op die verhoog beland? Welkom by my huis. Ek is eintlik 'n introvert. Hierdie week in Namibië se geskiedenis. Maak tyd vir iets wat lekker is in die lewe. Ons ontdek die mense agter die titels en die beroepe. In Kameroen leer die 14-jarige Delul Manansop by 'n tennisakademie vir minderbevoorregte kinders hoe om die raket te swaai. Sy staan elke oggend om 5:00 op vir fiksheidsoefeninge, tennisoefeninge en skoolwerk. 9 ander meisies en 22 seuns volg dieselfde roetine by Oyeboek Tennisakademie in Suza. Joseph Oyeboek, 'n voormalige nasionale kampioen in sy land, het die tennisskool in 1999 geopen om gemeenskappe te help waar daar 'n gebrek aan geriewe en hulpbronne bestaan om die wêreld van sport te betree.
Skenkers, die meeste in die FSA, ondersteun die akademie en ander kinders in nood. Die tennisskool bedryf 25 sentrums waar sowat 12.000 kinders en jong mense al hul talente geslyp het. 5, 6, 7, 8, 9, bravo! Mon idole, c'est Serena Williams. J'ai toujours rêvé d'être comme elle, mais mes parents n'avaient pas assez de moyens pour me mettre dans une académie. Bon, c'est pour ça que j'ai intégré le centre tennisakademie pour poursuivre mes rêves. Heuwels het ook arm groot geword. Hy het tennis begin speel op 'n baan wat hy in sy ma se agterplaas prakseer het. Daarna het die voormalige Davisbeker speler afrigting in Frankryk en Amerika ontvang. Hy wil kinders met talent help om spelers, afrigters, skeieregters en organiseerders van tennistoernooie te word. Ici, l'élément principal, c'est l'intérêt que porte on peut voir sur un enfant qui est intéressé par le tennis, qui est à la découverte. Quand on lui fait découvrir le tennis, on voit qu'il est vraiment captivé et qu'il a des potentialités pour aller au haut niveau. Et nous le sélectionnons dans ce centre. Voilà à peu près ce qui motive principalement nos dirigeants pour sélectionner les enfants pour qu'ils vont intégrer le centre. Human beings, animals, all those things are concrete. Whose back is that? Deel se mama, Nathalie Kofong, is dankbaar vir die sukses van haar dogter. Sy het onder meer die nasionale kampioenskap vir 13 tot 15-jariges gewen. Ok, la première compétition que Delis a compéti, moi j'étais là, bon, quand on criait, moi aussi je criais. Bon, je ne connais pas quand c'est le point, parce qu'on parle de 37, 6-0, tout ça je ne comprends pas. Mais ça va le temps que ça m'imprégner. Et j'avais tellement une joie que quand elle a fini, elle m'a demandé qui a gagné. Qui a gagné, elle m'a dit que c'est Delis qui a gagné. Elle criait ouais, comme si je connaissais compter. Mais c'est parce que moi je suis un peu derrière que c'est ma fille qui a gagné. Congratulations. S'il fallait que je sois capable de payer tout ce qu'il faut pour qu'elle soit au niveau où elle est là, je ne pourrais jamais. Parce que nous, on se bat pour survivre. La vie est dure. Tout à l'heure, j'étais encore au champ pour se mettre mon avant qu'on m'appelait. Donc, on se bat beaucoup pour avoir de quoi manger. Donc, jusqu'au niveau où elle est là, c'est les efforts du président fondateur de OTA. This is one of my favorite of all times trophies from the Davis Cup, and I had a wrist and an ankle injury. Spent some time in Yaoundé. Woo, yeah. Oh boy, that's it. The last trophy of Sonara Masters played in Cameroon. Here it is, right here. Twisters edition 2001. This is 23. Being a recipient of such a gift, the love of tennis, I wanted to share the love with other kids, you know, play the game of tennis. And so I thought of a venue which would give other opportunities to children, which would be creating a free atmosphere where they could play tennis at very little or no cost.
So OTA was born in 1999, and the concept was to expose underprivileged children. And we opened in 25 different centers across the nation, and finally opened a small center behind the wall called the Bonaberry Wall, and that gradually grew into Susa. Winner of the JF Singles Boys, you know. So that's one. He was only 13 when he won his first ITF. We plan to bring in an international ATP event, you know, and an ITF sanctioned ATP event or WTA event. Why? This would give the young girls and young boys the vision of seeing how the professional tennis players themselves really take care of business. Hopefully this will steer their minds towards the right ambition, the right aim, and then they can follow their passion from there. Dans 4-5 ans, je me vois en train de remporter un grand chelem. Sommige leerlinge by die akademie het al oorseese tennisbeurse ontvang en meer as 20 van die skool se spelers is op die internasionale tennisfederasie se ranglys. In episode 10, ons is terug op Rehoboth en kuier by 'n vrou met 'n vonkel in die oog. Welkom in my huis. 'n Aansteeklike lag. En groot drome vir haar dorp. Ek dink ek het baie goeie toekoms sien ek vir Rehoboth. Ons gasvrou is burgemeester Amanda Groenewald. Onthou jou afspraak môre in ons weeklikse uitspeel-episode met Henriette en Jomari. Jy kan jouself so lank regmaak vir iets met sterte wat waai, maar wat ook skelms vinnig in 'n blik kan druk. Van my kant af tot maandag, totsiens en mooi loop.